'N Lekker hartlike goeiemôre vir jou. Ek hoop jy het 'n goeie nagrus gehad. Julle luister gou hierso. Spreuke hoofstuk 4 vers 25 lees so: Hou jou oë op die pad vorentoe. Kyk reg voor jou uit. Nou dit was vir my baie mooi toe ek dit lees. Hou jou oë op die pad vorentoe. Kyk reg voor jou uit. Sê vir my 'n hele paar goed. Sê vir my, ek en jy moet fokus op waarna ons beweeg. Dit sê vir my, ek en jy moet 'n visioen hê waarna ons beweeg. Dit sê vir my dat ek en jy op pad is iewers heen. En dan kom hierdie ding van hou jou oë op die reguit pad, kyk reg voor jou uit. Moenie hier na die ander goed hier langs die kant kyk wat ons so geneig is om ons deurmekaar te maak nie, of so geneig is om ons aandag van God af te trek nie. Hierdie gedeelte is vir my so kosbaar toe ek dit raak lees van kyk reg voor jou uit. So asof God wil sê, as jy dit doen, gaan jy net vorentoe beweeg. Nie kant toe, nie agtertoe nie. Jy gaan vorentoe beweeg. Want ons beweeg waar ons kyk. Waarna kyk jy? Kyk reg voor jou uit. Moenie na die dinge hier om jou kyk nie. Moenie na omstandighede kyk nie. Moenie na dit kyk wat die wêreld jou bied en versoekings en wat ook al nie. Kyk reg voor jou uit. Mag die Here jou help om dit te doen. Here, help ons om 'n reguit pad te kyk, 'n reguit pad te loop, die pad van die Here. Amen. Jy moet 'n baie, baie lekker dag hê. Geniet hom. Bye bye.